Goeiedag, baie welkom in Kruinse Eredienst. Wat een voorreg om so as kinders van die Here hom saam te aanbid. Dankie dat ek kan instap in jou leefwereld, in jou leefruimte en dat ek saam met jou hierdie wonderlike boodskap kan deel. Here, hierdie boodskap van hierdie afgelope Pinksterweek en ook vir vandag op my hart gelê, dat ons kan leef gedring deur die werk van die Heilige Gees. Gedring deur sy persoon, sy krag, sy liefde. Wat 'n voorreg om 'n verhouding te kan hê met die Heilige Gees. Wat 'n voorreg dat die Heilige Gees ons aan Jesus voorstel en dat hy ons middelaar is wat die deur vir ons is na die Vader toe. En so het ons deel aan hierdie lewe van die drie eenheid. Hierdie wonderlike oorvloedige lewe van God as Vader en Seun en Heilige Gees. En dit is vir ons as Christene so voorreg dat ons mag weet, as ons die Here ken, vernuw hy ons en verander hy ons sodat ek en jy ook 'n verskil kan maak in die wêreld waarin ons lewe. En ons het hierdie week gepraat oor hoe dit kan gebeur, dat ons 'n verskil maak deur die manier waarop ons praat, deur die manier waarop ons met God praat en vir ander bid, dat ons dapper kan wees, dat ons 'n verskil kan maak omdat ons die nood van ander raak sien en omdat ons dit doen met nederigheid en bescheidenheid. Die fokus nie op onsself nie, maar op God. En daarom praat ons vandag oor wat beteken dit om te lewe gedring deur die Gees. Gedring deur die Gees. Op Pinksterdag het die Heilige Gees op 'n baie besondere manier oor sy mense gekom. En laas Sondag aand het ons daaroor gesels. Die Heilige Gees kom met krag en hy kom maak waar wat Jesus gesê het. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees tot aan die uithoeke van die wêreld. En dit gebeur op so 'n besondere manier. En so word die profesie van die profeet Joël vervul. Die disippels is by mekaar, 120 van hulle, en hulle bid en hulle wag, soos Jesus gesê het, op die belofte van die Vader. En dan word die Heilige Gees oor hulle uitgestort. Maar dit is nie sommer so nie, dit is so 'n geweldige rukwind, dat die hele stad tot stilstand kom. Almal het gekom vir die oesfees. Boere, van oral af het mense gekom. En almal bring hulle handewerk, die vrug van hulle handewerk. Hulle bring vrugte, hulle bring van hulle koring en hulle kom bring dit na die tempel as 'n offer aan die Here van hulle beeste en skape. En dis 'n besige, bedrywige tyd. Tot 'n miljoen mense kon in daardie tyd in Israel, in Jerusalem saamtrek. Van oor die hele wêreld was daar toeriste en Jode wat gekom het om aan God die eer te bring. En dan kom kyk hulle en vra, wat het hier gebeur? En nou hoor hulle God se boodskap en dat Jesus gekom het as die Messias, elkeen in hulle eie taal. Hier staan 'n jong meisie en sy praat vlot Grieks, 'n klein Joodse meisie, of daar staan 'n oupa en hy praat met 'n klomp Arabiere in Arabies, en hier staan 'n klomp Romeinse soldate, want daar was baie van hulle in die stad. En skielik stap daar 'n jong man, dalk Timeus of Bartimeus van hierdie ander apostels, en skielik praat hy Latijn, asof hy van kleins af daarmee groot geword het, asof dit sy moedertaal is. En hierdie mense is verstom. En dan staan Petrus op, en Petrus, wat vroeger so bang was, Jesus 3 keer verloon het, staan voor 'n skare van dalk 30.000 mense, en met groot krag en oortuiging, bring hy die evangelie. En die Here werk in mense se harte, dat 3000 bereid is, met hulle families, om na vore te kom, om gedoop te word en aanskoue van al hierdie priesters en die mense wat Jesus gekruisig het. Want Petrus het vir hulle gesê, dit moet julle vas en seker weet. Hierdie Jesus wat julle gekruisig het, God het hom Here en Christus gemaak. En dan word hulle gedoop en ontvang die Heilige Gees. En as 'n gemeenskap begin hulle om saam te leef, bid hulle vir mekaar. Breek hulle brood saam, eet hulle saam met blydskap en eenvoud van hart. Kom hulle elke dag saam om die skrifte te bestudeer en te ontdek hoe belangrike rol speel die voorspellinge oor die koms van die Messias in die ganse Ou Testament.
word waar wat die profeet Joel gesê het oor die komst van die Heilige Gees. Hulle ou mense sal drome droom, hulle jong mense sal gesigte sien en hulle almal sal profeteer. Hulle almal sal getuig van die groot dade van God. En dit is wat op Pinksterdag gebeur. En vir ons in die suidpunt van Afrika in 2021 in COVID-tye, ons het 'n roeping om 'n verskil te maak in mekaar se lewe. Maar dan moet ons hierdie geheim verstaan. Paulus sê, ek gaan na Jerusalem toe, in Handelinge 20, vers 22, as hy praat met die ouderlinge van Efese. En die Heilige Gees verseker my, daar wag vir my lyding en beproeving en swaar kry. Maar al is my lewe vir my kosbaar, al is my lewe belangrik vir my, ag ek dit van geen belang nie, solank ek hierdie groot lewenstaak wat Jesus my opgelê het, kan voltooi. En dit is om die goeie nuus, die evangelie van God se genade te verkondig. En op wat 'n besondere en wonderlike manier doen Paulus dit nie. Ons sien dan as hy in Handelinge hierdie reis aanpak na Jerusalem toe, dat hy dit met onverskrokkenheid doen. Mense sou amper kon sê, maar dis dwaas, het jy weet dan wat met jou gaan gebeur. Maar hy vat hierdie groot klomp geld wat hulle onder die heidennasies bymekaar gemaak het en hy vat dit vir die Jode in Jerusalem om vir hulle te kan wys hoe groot God se liefde is. En dat God se kerk nou 'n eenheid is. Daar is nie meer onderskeid tussen Jood en heiden nie. Al sal die Joodse Christene nog hulle Joodse wette onderhou, soos Paulus duidelik sê in Handelinge 23. Maar vir die heidense Christene is daar nie al daar Joodse voorskrifte en wettiese voorskrifte meer nodig nie. Ons kan deel word van die volk van God alleen deur die geloof. En ja, deur te leef soos Jesus geleef het, ons te weerhou van ons sedelikheid, gehoorsaam aan die Here te leef. En dan sien ons as Paulus kom in Jerusalem en hy sal boonop nog sekere voorskrifte nakom om sy hare af te skeer, reinigingsvoorskrifte na te kom, in die tempel aan te gaan om die Jode te oortuig dat hy nog steeds die Joodse gebruike as Joodse Christen nakom. Oortuig het hulle nie, hulle gryp hom, wil hom amper doodslaan, en dis die Romeinse kommandant wat Paulus se lewe red. So word dit waar wat hulle gesê het oor Paulus se lot in Jerusalem. Hy kry die wind van voor, maar hy kry ook geleenthede om van die Here te getuig. En dan is daar van die Jode wat 'n komplot teen hom smee om hom te vermoor. En Paulus se suster wat ook in Jerusalem gebly het, kom te hore daarvan. En sy sussie, eintlik haar seun, en sy stuur haar seun om vir die kommandant te gaan sê, ek het gehoor hoe dat hierdie manne met mekaar praat en beraadslag om my oom Paulus te vermoor. En ja, wat 'n dramatiese boek is hierdie pragtige boekhandelinge nie. En hierdie kommandant kry 470 soldate tot die tande toe gewapen. Ruiters, mense met spiese en swaarde, en hulle marsheer Paulus daar uit in die nag. En hulle neem hom tot in Caesarea by die goewerneur, by Felix. En hierdie goewerneur en sy vrou Drusilla is eintlik bly om van Paulus te hoor. En hulle kry hom gereeld om met hulle te praat. Maar hy praat oor vreemde dinge soos selfbeheersing en geloof. En oor die komende oordeel van God. En dan hou hy hom vir 2 jaar aan in die gevangenis. Maar hy behandel hom daarom op 'n redelike mooi manier. En laat sy mense toe om hom te kom sien. En as hy weggestuur word, los hy hom vir Porcius Festus. Porcius kry besoek van koning Agrippa. En dan het Paulus die geleentheid, soos Jesus gesê het, om voor die konings te getuig. En voor koning Agrippa en sy vrou Bernice, het hy die geleentheid om sy hele lewensverhaal te vertel. Hoe God hom van vervolger van die kerk en 'n moordenaar verander het tot iemand in wie se hart die liefde van God vloei. 'n Volgeling van Jesus van Nazaret. God se gesalfde om die Messias te wees.
En dan probeer hy selfs die koning oorreed en sê vir hom, maar jy glo tog die profete, nie waar nie, koning Agrippa. So kry hy die geleentheid om van God se goedheid te getuig. En die koning en sy vrou stap daar uit en skud hulle kop en sê, as dit nie was dat hy hom op die keiser beroep het nie, kon hy vrygelaat gewees het. En dan is dit Paulus se reis, die seereis, wat baie amper rampspoedig eindig, en waar Paulus sy helde moed ook vertoon, en sy geloof, en hoe God hulle bewaar, en hulle veilig bring van via die eiland Malta, uiteindelik in Rome, en dan eindig die boek Handelinge, met hierdie baie interessante verhaal, dat Paulus al die Joodse leiers in Rome ontmoet, en van vroeg die oggend tot laat die aand neer hy met hulle, vertel hy hulle van Godse liefde en genade, en die hele paar aanvaard het, en kom tot geloof. Maar vir die ander wat omdraai en wegstap, sê hy, hoe het Jesaja julle nie opgesom nie? In sy groot roeping, daar wat die Here vir hom gesê het, wie sal ek stuur? Wie sal my gesant wees? En as Jesaja sê, hier is ek, Here, stuur my, soos ons laas Sondag gehoor het, dan sê die Here vir hom, ek stuur jou na volk toe wat baie, baie harde kop is, hulle gaan nie wil luister nie, hulle hart is hard soos klip, hulle gaan nie hier die boodskap wat ek vir hulle stuur, aanvaar nie. Uiteindelik sal die Jode nie hier die boodskap in totaliteit aanvaar nie, maar gaan ek hier die boodskap na die heidene toe stuur, hulle sal luister. En dan het Paulus die voorreg om vir 2 jaar in huisarrest te wees, dalk omdat koning Agrippa so 'n goeie aanbeveling vir die keizer gestuur het, en hy het geleentheid om almal wat hom wil kom besoek te sien, en hy praat met hulle oor die koninkryk van God, en hy vertel hulle alles wat Jesus gedoen het. Wat 'n wonderlike samenvatting van Paulus se lewe. En daar is nie 'n slot aan hierdie boek nie, hierdie boek se verhaal gaan aan, want ek en jy moet hierdie story verder gaan vertel. Ons moet lewe gedring deur die Gees. Paulus sê in 2 Korintiërs 5, dat die liefde van Christus ons dring, omdat ons verstaan, dat hy die een vir almal gesterf het, so dat ons almal vir hom sal lewe, so dat ons ons vreugde in die Here sal vind. En ons is nou gesante van God, en ons smeek julle om Christus ontwil, ons pleit vir julle en namens God, ons kom kniel eintlik, ja, God kom kniel eintlik voor jou en pleit by jou, smeek jou, aanvaar hierdie versoening wat hy bewerk het. Het ons nie gestuur met 'n verdoemende oordeel om almal net na die diepste duisternis toe te verban nie. Hy het ons gestuur om te sê, die lig is hier. God het alles gedoen wat nodig is om jou sondes te versoen. Sy seun het sy eie bloed vir jou laat vloei, vir jou gestort, so dat jy vry kan wees, en so dat jy vergifnis kan ontvang, en hy wil jou nuwe skepping maak. Hy gaan jou nie net halfpad nuut maak nie, hy wil jou hele mens wees, van binnen na buiten kom verander. Een nuwe skepping. En die Raad het gesê, hy doen dit nie sommer net eens klaps nie, nee, Galasiërs 5 vers 22 praat van die vrug van die Gees, en vrug neem tyd om te groei. Wat beteken nie dit gaan vir ewig vat nie? Soms gebeur dit om baie, baie vinnig, en hy vertel 'n aangrypende verhaal van 'n jong man wat daar in Oxford gebly het, geleef het, en wat 'n roekelose lewe gelei het, in die tronk beland het, en glad nie 'n Christelike opvoeding gehad het, nooit in sy lewe eers 'n Bybel oopgemaak het nie, en toe hy tot bekering kom, het sy lewe daadwerklik verander. Binnen 'n kwestie van 'n paar weke het hy niks meer op tyd gehad vir die drank en die diefstal en die moorde en die goed wat hy van tevore gepleeg het nie. Het hy in 'n liefdevolle, deernisvolle mens verander. En soms vat dit langer, want God is eintlik ons lewe lank met ons besig. Ons kan nooit verskonings maak vir woede of ruzie of towerij of goed waarmee ons wil besig hou nie. Die versoekings moet ons voor nee sê, want ons behoort aan die Here. Elke dag moet ons stry, moet ons hierdie goeie stryd stry, en daarom sê NT Wright vir ons, elke besluit wat jy neem, elke klein besluit het 'n groot uitwerking. Goeie besluite vorm op die ou einde goeie gewoontes.
En as jy goeie gewoontes aangeleer het, soos om betyds te wees, mense se tyd te respekteer, om netjies te wees op jouself, om gereeld te oefen, gesond te eet, gereeld met die Here te praat, dan word hierdie gewoontes jou karakter. Dis wie jy is, dis soos mense jou gaan leer ken. Hulle gaan weet jy is betroubaar. Hulle gaan weet jy is 'n man van jou woord, 'n vrou van jou woord. Hulle gaan weet jy is iemand wat God se liefde leef. En so word dit 'n lewenstyl. Huise wat Jesus volg, lewe beter, lewe anders. Lewe as nuwe mense. Dis wat God van ons vra en van ons verwag. As jy 'n pragtige vrugteboom met 'n baie goeie kwaliteit persgeboom het agter in jou tuin, dan weet jy mos, jy moet daai boom bemes. Jy moet hom op die regte tyd snoei. As die bloeisels kom en die vrugte begin, moet jy die boom spuit en jy moet sorg dat daar nie vrugtevliee en dinge by die vrugte uitkom nie. Jy moet hard werk sodat hy vrug kan vorm kry. En wanneer die Bybel sê dat liefde, blydskap, en vrede, geduld, goedheid, sagmoedigheid, al hierdie eienskappe van die Heilige Gees kom, beteken dit nie ons moet maar net handjies gevou sit en wag dat hierdie dinge nou gebeur in my lewe nie. Ek moet my toelaat daarop. Ek moet jaag na hierdie dinge, jaag na geloof en liefde en geregtigheid, sê Paulus in 2 Timoteus 2 vers 22. Hy sê vir die jong mense, streef na hierdie dinge, saam met almal wat die Here uit 'n rein hart aanroep. Dis wat God van ons verwag. En veral die woordjie selfbeheersing. As jong studente wil jy mos nou maar net losbreek, jy wil nou jou eie ding doen, want jy is nou ver van die ouer huis af, daar is nie meer daar reëls en regulasies nie, jy bly in 'n koshuis of in 'n woonstel, jy kan doen wat jy wil en kom en gaan soos jy wil, so laat gaan slaap as wat jy wil, dan moet jy daar klas draf die volgende oggend. Maar ergens in jou lewe besef jy, vryheid het beperkinge en verantwoordelikhede, en ek moet hierdie verantwoordelikhede aangryp en ek moet die beste daarvan maak. God gee vir my om. Hy het my innig lief. En hy wil hê dat hierdie vrug ook van selfbeheersing in my lewe na vore sal kom. Die Heilige Gees, as hy ons lewens vul, as hy ons dring en aanspoor, gee hy vir jou stel hy vertroue in jou, gee hy vir jou beheer van jou eie lewe. Dis hoe die Gees werk. In 'n verhouding met ons. Hy vat nie maar net oor en jy word nie verander in 'n robot nie. Jy is sy kind en hy wil jou ooreed en oortuig en saamvat om die goeie na wat te jaag en God se wil te doen, om siekes te gaan besoek, om armes raak te sien, om mense te nooi wat arm is vir 'n lekker ete, mense wat jou nie weer kan terugnooi nie. Dis die styl van Jesus. Sal ons hom nie navolg nie? Sal ons nie vra, Here, vul ons met die Heilige Gees en help ons om 'n verandering in hierdie wêreld te bring, om armoede regtig te help verlig. Help ons. Al kan ons dit net deur klein dingetjies doen, soos 'n beker koue water vir iemand gee op 'n warm dag, of 'n warm koppie koffie op 'n koue dag. Help ons, Here, om te doen wat U van ons vra. Mag die Here jou baie ryklik seën. Here, baie dankie vir hierdie Pinksterweek, vir hierdie Pinkstertyd. Baie dankie, Here, dat U ons kom aanraak het, deur die Gees met ons gepraat het. Dankie vir mense wat tyd geneem het om na die boodskappe te luister of na die eredienste toe te kom. En gee, Here, dat ons sal ervaar dat wanneer ons U woord toelaat om in ons harte en ons lewens in te spreek, dat dit 'n groot verskil maak in hoe ons voel en hoe ons dink, hoe ons probleme hanteer, hoe ons situasies hanteer, maar veral hoe ons teenoor mense optree, dat dit ons gedrag verander. Ons persoonlikheid hoef nie noodwendig te verander nie, maar ons karakter kan en moet verander, sodat ons al hoe meer soos Jesus sal wees en sal dink en sal optree. Vergewe ons, Here, waar ons U teleerstel. Help ons om te volhard in ons geloof en in die gebed. En help ons om met vrymoedigheid van U goedheid te vertel. In Jesus se naam. Amen. Kom ons luister nou na 'n lied wat Philip en Loriaan vir ons gaan sing, en kom ons sing dit in ons harte of hardop met hulle saam, sodat ons die Here kan loof en kan prys.
uitleer buiten die geloof verset. Of alleen ik al die kennis zonder liefde is ek niks. Zonder liefde zal my gaves, al my ijver my nie baat. Nee, die liefde onbaatzuchtig, bly oorwin met goed die kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie, dit is met die waarheid bly. Deur vergifnis hoop verwachting, kom die beste in ons vry. Tale profesie, met die tyd gaan dit verby. Met die liefde die volmaakte, kom en sal vir altyd bly. Want geloof gee troos en rigting, na die toekomst reik die hoop. Liefde is en bly die grootste, liefde sly die lewe. Luister na getuienis van gesin uit ons gemeente wat baie kosbaar is. Roan en Liesel Huys en hulle seun en dogter. Wian Leonay en laat dit ons elkeen aanspoor en aanvuur om ook ons getuienis na buite uit te dra oor hoe die Here ons in hierdie COVID tye beskerm en gedra het. My naam is Roan Huys en hierdie is my gesin. Liesel, Denai en Wian. Dr. Dani het gevra dat ons ervaring van lockdown met die gemeente moet deel. As ons nou daaraan terugdink, was dit vir ons bittersoet. Dit was betye baie lekker en met ander tye minder lekker. Denai, wat was die lekkerste en die slegste tye van my eerste paar weke van lockdown? Die lekkerste was dat ons allemaal saam in as 'n gesin by die huis was. Ons het ook baie lekker dinge gedoen, soos koekies bak en sovoorts. Die slegste ding was, ek het my vriende baie gemis. En ek het die kuier mense ook gemis. Nee, en wat was vir jou die lekkerste en slegste dinge van lockdown? Die lekkerste was, in die aand het ons bordspelletjies gespeel, in die middel het ek en my pa bal gegooi en cricket gespeel. Die slegste ding was, ek kon nie aan sport deelgeneem het by my skool nie. Vir my was het heerlik om in die aande laat te lê en fliek te kyk en ons veilige saambies ons gesin hier in ons huis en die rustigheid en die stilte en die laat slaap en ek het ook nie die vliegtuiggeraas gemis nie, maar na rukkie het daai geen vliegtuiggeraas 'n direkte betekenis vir ons as gesin gehad. Ek is nou al vir 20 jaar 'n vriend hier by Comair wat British Airways en Kulula vlugte onderneem. En die aanvanklike inperking was soos 'n welkome vakansie, maar na die eerste verlenging daarvan het dinge drasties verander. Ons is genoodsaak om verlof op te gebruik, en as verlof klaar was, was het onbetaalde verlof. In my maand het my maatskappy onverwags in sakeredding ingegaan, en skielik was die vooruitsig vir salaris en vervlieg baie skraal. My bekommernis was vooral dat vir Roan is vlieg nie net bloot een werk of een inkomste nie. Vir hom is het so deel soos asemhaal. So ek was bekommerd oor sy gemoed gewees. Deur die Here se genade en die leiding van die Gees het ons in die goeie jare genoeg spaargeld weggesit, spaarsaam gelewe en die bokant ons vermoëns gelewe nie. Ons was bevoorreg genoeg om genoeg spaargeld by mekaar te kon hê om my verlies aan salaris te kon opmaak en normaal te kon aangaan. Ek moet bieg, tussen ons twee is ek die een wat die meeste van shop. So vir my was dit nogal 'n aanpassing om ons moet nou sit en besin wat is noodsaaklik en wat is onnodige luksede. Ek het hom baie geterg in die verlede en vir hom sy huisie handpriek as daar
lekker dinge aangekoop het word, maar vandag is ek opreg dankbaar dat die leiding wat die Heilige Gees vir Johan gegee het om as hoofbroodwinner en die hoof van ons huis so mooi na ons geldsake om te sien. Die Heer het ons gedra in die onsekere tyd en met die emosionele ondersteuning van familie en opregte vriende het ons aan die ander kant uitgekom en ek kon weer op 1 Desember begin vlieg. Die toekoms van VNU's en van lugvaart op zichzelf is nog steeds baie onzeker, maar ons ervaar elke dag die Heer se genade en ons leef steeds in diepe dankbaarheid. Ons het nou een speciale versie wat half ons gesin se motto geword het en waarby ons leef vandag en in die toekoms. En dit is die versie? Filippense 4 vers 6 tot 7. Moet niks bezorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven kom, sal oor julle hart en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Vrede vir julle. Vrede vir julle. Ons het die voorreg as lidmate van Kruin Gemeente om verantwoordelikheid vir mekaar te neem, vir ons gemeente, maar ook vir mense wat in nood verkeer. En as jy jou bydrae stuur, sê net duidelik of dit vir die noodfonds is of vir die gemeente en vir die bedieninge van ons gemeente, vir die leraars en die personeel van ons gemeente, sodat ons ook met die werk van die Here kan voortgaan. Ons luister nou na die afkondigings van ons gemeente en vra jouself af, waar wil die Here my in Kruin gebruik? Ons hou weer 'n padkafé hier by Kempton Kruin en ons kan nie wag om julle almal daar te sien nie. Die padkafé gaan 28 Mei van 4:00 tot 5:30 plaasvind, maar julle moet julle bestellings voor Woensdag 26 Mei indien by die kerkkantoor of by Tannie Gina. Hou gerus hierdie slide dop vir al die lekkernye wat julle kan bestel. Aandag alle seniors, julle word uitgenooi na 'n senior erediens hier by Kempton Kruin, donderdag om 10:00. Kan nie wag om julle daar te sien nie. Baie dankie aan almal wat julle dankoffers hier by Kruin ingee. Ons waardeer dit opreg. Ons moes dus 'n bietjie aanpas weens die COVID-19 regulasies en ons het dus 'n dankofferboksie by elke uitgang van die kerk gesit, waar julle fisies julle dankoffers in die boksie kan gooi. Julle kan althans ook nog steeds EFT, Snapscan of 'n debietorder laat afgaan. As julle die bankbesonderhede van die kerk wil hê, besoek gerus die kerkkantoor. Ontvang nou die seën van die Here. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus, sy genade wat so ontzaglik groot is, en die liefde van God, sy innige liefde vir ons, en die krag en die liefde en die blydskap, die vrede en die vreugde, en die selfbeheersing van die Heilige Gees, sal in jou lewe 'n werklikheid wees. Amen. Mag julle 'n baie, baie mooi en 'n baie geseënde week hê wat voorlê.